Welkom by die derde episode van Triple G. Soos julle weet, word dit op YouTube gesit, so as ons net nog 'n warm welkom hande klap gaan gee vir die mense wat nog gaan kyk. Okay, so as julle kan op ons YouTube channel gaan, Genesis daar verby en julle kan gaan subscribe en die vorige video's ook kyk. Dis so wou, die vorige episodes. Jy kan ook op Instagram gaan en ons follow. Dis wat hulle sê. Ja, baie welkom. Ek wil net vir Pieter ook sê, dankie vir die venue. Hy is die man met die plan hierso, die man met die campus. So dankie Pieter. Net voor ons verder gaan, mag julle goed doen dan vir ons. Here baie dankie dat ons saam kan kom en die tipe geleenthede kan geniet in u naam, Here. Dankie dat ons kan gebeurtenisse vier wat gebeur het op die afgelope tydperk en dat ons net tyd kan spandeer in die teenwoordigheid met ook 'n paar moeilike struikelblokke wat studente beleef en ek vra dat u ons sal kom bekragtig met u gees en dat ons lekker naweek sal hê na hierdie, maar liewer 'n lekker aand vanaand sal hê. In Jesus naam alleen. Amen. So as jy nog nie by hierdie tipe aande was nie, is daar 3 goed wat gebeur. Nommer 1, daar is daar fees gevier. So, fees gevier oor dit wat gebeur het in Genesis die afgelope tyd. En 2, ons bespreek redelike kritiese vrae wat studente vra terwyl hulle universiteit is. Geestelik gebaseerd, gewoonlik. En dan die derde een is, ons het freebies wat ons uitgee. Okay, so vandag het ons hierdie wow hits. Dit is 'n worship. Jy sien die double disc nogal. Speel dit. En ons het ook hierdie boek. Die boek se naam is The Compact Guide to World Religions. Okay, dit gaan later gaan julle weet hoekom die boek so van toepassing is. So julle kan nou op Instagram gaan as julle Instagram het en julle kan die advertensie video gaan like en comment. Julle moet altyd as jy nog nie gelike het nie, like hom, jy mag gelike het, gaan comment. Okay, wie ook al like en comment daar. Hulle gaan om jou moontlik weg. Okay. Die ander een is hy werk bietjie anders. Okay. So as jy nie Instagram het nie, still got a chance to win. Nie stress nie. Okay. So die visie van hierdie tipe aande is regtig om struikelblokke te bespreek van studente en hoe jy saam met God hierdie struikelblokke hanteer. So ons weet God kan jou op 2 maniere met 'n struikelblok help met hulle. Dit is die eerste manier hy kan dit letterlik net wegvat, want dis hoe kragtig ons God is. Die ander manier wat ons dalk bietjie meer ervaar, is dat God met ons op pad stap en ons help oor daai struikelblok. So omdat God 'n God is van verhouding en God is van liefde, kies hy baie keer die journey liewer as die weg. Dit is iets wat jy dalk moet leer van hom of van jouself deur die journey om oor hierdie struikelblok te kom. So, dis gewoonlik waaroor ons chat. Ons wil met hierdie studente kweek, so dit wil noem, van jou student maak, wat regtig Jesus uitgee van die stad. Ons weet ons wat regtig nodig is. So ek het hier vir Dylan vanaand. Dylan is single. Dylan is single, van die girls. En ja, so welkom Dylan vir die tweede keer as ek het reg. Dankie Damian, het is lekker om hier te wees. En ons weet, GGG sal Geestelike Gesprekke met Genesis. Is iets wat vanuit Genesis kom en wil jou vra, om ons gehoor, kom het jy en Anke destyds besluit om Genesis te begin? Dit is 'n goeie vraag. So toe ek in eerste jaar was, het ek gesien dat studente maak nou in hierdie studentefase van hulle besluite wat ewige implikasies het. Byvoorbeeld is baie keer studeer iemand iets wat op hulle afgedwing is deur hulle ouers en as hulle nie kan opstaan vir hulself in daai tydperk, moet hulle aanhou daarmee vir die res van hulle lewe. So jy kan die implikasie dan van hierdie besluit iemand hê wat nie baie van hulle werk hou en dalk 'n bietjie miserable raak. Ons vat 'n stap verder. As jy universiteit is, kan jy dalk besluit om voor huwelik seks te hê.
En dan, ek weet ons wat miskien kan gebeur, is jy kan dalk 'n kind kry. So, wat is die ewige implikasie daarvan? Terwyl jy studeer, okay. Kom ons vat dit nog 'n stap verder. Kom ons sê, terwyl jy universiteit is, besluit jy, weet, maar jou geloof het jy nog nooit reg verstaan nie. En daar's vrae wat die kerk nie kon beantwoord. En is dalk nou beter om ateïst te word. En wie goed maak jy sin? En so die implikasie van daai besluit is die ewigheid en ons weet wat. En so vir daai rede het ek regtig, soos wat die Engelse mense sê, compassion gehad op hierdie mense, 'n liefde, sodat sulke goed nie gebeur met mense. En so Genesis is gestig, sodat ons met die mense kan chat, nie net hierdie spesifieke mense, maar studente oor die algemeen, sodat hulle 'n platform het waar hulle God beter kan herken, en sodat ons student kan wees, net in 'n veilige omgewing, as jy dit wil, en God kan leer ken terwyl ons, en dalk help met daai moeilike besluit, ander mense wat jy kan dalk sê wat die ewige implikasies is van sekere goed. En so dis reg die liefde vir mense wat Genesis gestig het. En ja, hier is ons. Hier is ons. Want dit is awesome, ek is bly om deel te wees van Genesis en ek seker almal is hier ook bly daaroor. Te sien hoe ver dit gekom het die afgelope paar jaar en Genesis gegroei. Baie amazing. Ja, ek dink is 'n journey. Dis is 'n redelike pad wat ons staan. Maar kom ons begin met nommer 1. Wat se goed vier ons by Genesis hierdie kwartaal? Wel, wat ek dink aan iets wat ons kan vier is al die city rise wat plaasgevind het. Wat? Yes. Dis awesome, hoe die Here net ons verwagting verbyvat elke keer, hoe hy ons gebede daar beantwoord en net die openbaring wat ons kry oor ons stad. Ons is 'n stad wat gaan bekend gestaan word as God se stad. En ek dink Clara doen 'n amazing job daar, so ons kan almal net vir haar kyk. En nog iets wat ek kan dink is M&M's wat verlede week verby is. Ja. En die kans wat ons daar gehad het, die geleentheid om mense te vergewe, vry te spreek en in God se vryheid in te stap. En baie mense was verlos geweest. Dit was baie om te sien. Ja, ek dink die city rise, ja, soos jy sê, city rise is amazing. Ek dink nou weer bijvoorbeeld aan iets soos die sokkerdag. Ons het 'n amazing sokkerdag gehad om die wêreldbeker te vier. En ek dink aan mense soos Jaco en Lien en Zunay en Kian wat goed gedeel het. Dit was 'n great event geweest. Ons het nie een wenner nie, ons het 2 wenners, want daar was 'n draw. Ongelukkig. Maar dit was baie lekker geweest. Ons het almal dit geniet. Dan dink ek aan iets soos die uittrek wat ons gehad het. Die interne uittrek soos wat ons dit noem. Na wat jy kan doen is safe haven vir kinders. En ons het daar 'n bietjie gaan woord bespreek en iets uitgevoer vir hulle, opgevoer. En dit is lekker om te sien hoe jy weet mense wat hulle kinders nie reg kan oppas en die mense neem hulle daarin. Dit is lekker om te sien hoe hulle respond tot die woord en tot liefde eintlik. Ek dink dit is wat die kinders koor. Dus het was lekker om dit te doen. Het was goed om te sien hoe dit ook gedoen kan word deur ons. So daai liefde het nie net van Genesis voorgespoel is mense, maar ook in ander mense se lewens. Die res van die stad. Dit is wonderlik en ek dink wat soveel cool goed gebeur. En ek weet nie of almal dit weet nie. Maar ons het ook 2 teologie studente hier by ons. Tian was son. En also Dewel daar agter. Yes. Dis ook nog iets amazing wat ons kan vier. Ek dink dis teologie man. Ja, ek dink ek is jaloers op hulle, dan ek weet wat jy dink. En ek dink dis 'n lekker ding om te studeer en om te gaan eendag. Ja, lewe te dedicate aan die Here. Knap gedaan, né? Yes. So, die vorige trippeltjie, vertel ons 'n bietjie wat jy kan onthou daarvan. Ons het 2 trippeltjies gehad al hierdie jaar. En wat ek kan onthou van die eerste een het ons bietjie gesels oor die finansiële implikasies en die stres op studente. Ek het daai vraag vir ons beantwoord en toe Kaal vir ons bietjie gepraat oor hoe mens hoop hou in 'n donker tydperk. Daai was cool geweest. En die tweede episode van GGG het dan ook vir ons gedeel oor jou roeping en hoe om dit te vind
vandag het vir ons gepraat oor hoe groei jy geestelik met jou vriende. So ek dink daar was regtig amazing vraag geweest wat goed beantwoord was. En as jy enig van daai vrae nog het, kan jy op YouTube die episodes van kyk. Dis nog steeds daar. Definitief. So, sal jy sê, ek is reg wanneer ek sê, dat al daai vrae het baie gegaan oor jou eie individuele geestelike groei. En ek dink dit is definitief van toepassing op jouself gewees. Meer op jou eie persoonlike groei, vrae waarmee jy sit. So ja, ek dink definitief so. Ja, so ek dink vanaand wil ek liewer 'n bietjie meer fokus afskryf van individuele geestelike groei en die impak wat ons geestelik in ons eie lewe kan maak met dit wat ons doen. En ek wil dit skuif na wat ons kan doen in die universiteit en die stad en wat is geestelike impak ons daar kan. Definitief. Ek dink nie, ons moet net die fokus op onsself hê. Ek dink dit is 'n goeie ding om die fokus van onsself te skuif na die mense rondom ons. Want ons stad het dit so nodig. Ja. En ek dink mense is nogals naïef om te dink dat jy in die universiteit is net om te studeer en jy eendag na die universiteit eers gaan werk, dan begin alles. Ja, ek dink jou roeping begin al reeds in die eerste jaar. Stem saam. Ek stem 100% saam. Ek dink aan die instelling wat mense gewoonlik maak dat weet God het 'n plan vir my lewe. Ek dink baie keer maak ons 'n fout en ons dink God se plan vir jou lewe is op 'n plek waar jy nie nou is. Ons dink baie keer God se plan vir jou lewe is jy moet nog daar kom. Dis toekomstig. Jy moet nog daar uitkom. Jy moet nog so 'n paar goed regkry in jou lewe voor die God se plan te eindig. En ek stem nie heeltemal saam daarmee nie, want as jy dink aan God se plan vir jou, dit is reeds reg. God het nou 'n plan met jou lewe. Daar's iets wat jy nou kan groei, wat nou kan gebeur. 'n impak wat jy kan maak. Ergens. En so, jy het nou genoem dat die stad dit nodig het, dat ons dit doen. Hoekom dink jy? Ek dink daar's baie redes wat ek jou kan gee. Jy kan vandag se koerant optel en daar's seker jy sal maklik 10 redes kan vind hoekom jy die fokus moet skuif na die mense rondom jou. Al die seer wat in die wêreld is. En as ek kyk na wat by die universiteit aangaan, sit ons met 'n aardige goed, soos verkrachting wat plaasvind en belaglike ryptips wat hulle probeer instel om te prevent dat regte werk nie. Ja. En ons sit met soveel stakings wat keer op keer gebeur en studente wat eintlik honger ly dag na dag by die universiteit. So ek dink ons baie mense met baie seer in hierdie wêreld, veral by die universiteit. En ek dink dis hierdie mense op wie ons moet uitreik, mense wat Jesus nodig het. Dis kom ek dink is goed om die fokuspunt nie op jouself te hou nie, om mense rondom jou te sit. En ek stem 100% saam met jou, maar hoekom moet ons dit doen? Hoekom moet Christelike studente iets daarin doen? Ek dink, ek kan vir jou 2 redes gee hoekom ons dit doen. En ek sal vir jou 'n paar verse gee om my eis te motiveer en te ondersteun. So maak reg, hier is so 4 verse. Matteus 28 vers 19 tot 20 sê, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I'm with you always to the end of the age." En weet jy, waar sien ek mense van baie verskillende nasies? Ek meen Amerikaners, Chinese, Zimbabweans, self Duitsers in my klas by die universiteit. Ek praat nie net hier van mense met verskillende herkomste nie. Ek praat hierso van mense met verskillende kulture, met verskillende rasse. Ons is in so 'n bevoordeelde posisie om in 'n land te wees wat bekend staan as the Rainbow Nation. En ek meen, ons is so bevoorreg ook om die geleentheid te hê om by die universiteit met al hierdie verskillende tipes mense te kan praat en in kontak te wees met hulle. Jy weet, nog 'n vers sê wat uit Romeine 8 vers 19 kom, "For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed." Die hele skepping wag in afwagting vir jou, vir ons almal, om in ons roeping in te stap wat God vir ons het, sodat ons sy heerlikheid aan die wêreld kan reflekteer. Hulle wag in afwagting. So die eerste rede, een van die redes sal ek sê, is dit 'n commandment van God. Okay.
nog 'n rede is, like sê, is ons liefde vir mense. Blyk nie net omdat ons mense lief het, uit God se liefde vir ons. Ja. En 'n vers wat ek wil bring om dit te ondersteun, kom uit Matteus 9, vers 35 tot 37. Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every disease and sickness. When he saw the crowds, he was moved with compassion, liefde for them, because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few." En ek dink, dis so by die universiteit. Daar's baie mense wat met seer sit. Daar's mense wat harass word. En daar's baie wat gedoen moet word. Baie mense wat gehelp moet word. Maar daar's min wat bereid is om te help. Sorry as ek jou interrupt en ek is mal oor wat jy sê oor die feit dat Jesus sê, gaan na al die nasies. En ons is die baie nasies in ons eie universiteit. So ek is mal oor dat ons kan letterlik net by die universiteit met mense begin praat. En ons is besig om met nasies te kommunikeer met Jesus. Jy hoef nie uit jou comfort zone uit te gaan na 'n ander land toe nie. I mean, as jy na PE kyk, there's people of all nations. Precies. Ons weet Jesus sê, love your neighbor as yourself. Kyk wat sê Paulus vir ons in Romeine 13 vers 11. This is all the more urgent, for you know how late it is. Time is running out. Wake up, for our salvation is nearer now than when we first believed. So as dit vir Paulus 100 jare terug naby was, wil ek nie dink hoe crazy naby dit nou is nie. En wat dit vir my sê is, hoe kan ons so min omgee oor mense, dat ons nie eens vir hulle die uitnodiging wil gee na die ewige lewe nie. Iets so klein soos dit, net 'n uitnodiging wat hulle hele lewe gaan verander. So, ek dink, daai is, hy praat direk met jou, as jy dit so stel, want mens dink altyd, jy sê dit niks, maar eintlik is jy besig om iets te ontneem van iemand tegnies. En so ek is mal oor Paulus se dringendheid vir ons om te doen. Dis nou, jy weet, dit is nie ons plan met daar eendag in die verre toekoms. So ja, ek is reg mal oor hoe jy dit beskryf. Ek wil nou vir jou vra, ons weet, hoekom ons kom. So, hoe doen ons dit? Hoe doen ons dit vir die universiteit? Ek dink die hoe is nog ons 'n moeilike ding. Nee, hoe verander jy universiteit? En ek wil jou eintlik vertel van 'n koffie wat ek gedrink het met 'n jong Engelspaas by Vader se huis, klas. En ek en hy het gesit en gesels. En hy praat met my oor goed wat gebeur op die kampus. Ons betrokke daar met Geestelike Societies, al hierdie tipe goed. En hy vertel vir my dat die mense heel Christelike goed, kom ons sê 'n klein bijeenkoms, 9:30 oggend, dan sal die politieke leiers oor dit iets reël. Met ander woorde, in die plek daarvan. So wat gebeur dan is dat die Christendom op campus het nie regtig groot invloed. En die politieke leiers het dit baie goed. Nou moet jy jouself vra, hoekom? Wel, baie mense is hoor op campus, glo dit of nie? Mense wat sommer kos het. Mense wat sommer kos het. En die politieke leiers is op die omdat die mense wat vir hulle sorg. Probleem is, hulle misbruik daai geleentheid daar om dit oor 'n politieke oorlog te maak op campus. En dis hoekom ons sit in so baie stadiums. Dis hoekom ons sit met min inspraak van die Christen. En jy weet dat ek dit hoor, ek het bietjie skaam gekry. Eerlik is. Ek gevoel, ons kan regtig 'n bietjie meer doen. Ons is altyd eers om kommentaar te lewer oor as daar iets gebeur. Maar as ons na ons hande kyk, is dit skoon. Ons wil nie ons hande vuil maak. Maar ek dink dit is tyd dat ons hande vuil maak op campus. Ek dink dit is tyd om iets te doen wat die campus kan dra.
praat nie van, ja, hoog, praat nie van môre oormôre draai nie, praat van, ons op die proses begin, glo ek. En ek dink, life groups, grow groups, of groep lewe, is 'n baie goeie antwoord. Ek moet sê, hoekom? As jy groep lewe kan doen, jy alleen, die persoon, as jy dit kan doen, maak jy gemeenskap. En so begin klomp klein gemeenskappies in 'n fakulteit. En stadig maar seker groei daai. En skielik is dit nie meer, skielik word jy bewus van die needs, so kan van mense. En jy kan begin goed doen daar. Fisies help. As iemand sukkel met verblyf, as iemand sukkel met kom ons doen iets daar. Kom doen ons niets daar. Wat sal ek sê? So ek dink as ons dit doen, kan ons die campus draai, en kan ons daar 'n beter toekoms vir ons kinders. Ek dink dis reg 'n baie goeie idee. Die vraag vir my is net dan, hoe begin jy hierdie klein groep, life group, klein gemeenskap? Want ons weet, die impak wat dit kan hê, oor 'n paar jaar, kan massive wees. En mense wat daai klein groepies begin het, gaan nog klein groepies begin. Ja. En Jesus gaan oral wees, in almal saam. Maar ook, daar gaan mense wees wat omgee, en gaan bereid wees, om vir die te sorg wat nie het nie. Ja. Maar hoe doen mense, hoe begin jy die klein groep net omvorm, hoe doen jy? Ja, so, ek dink dis die taf gedeelte. Nee. Maar ek glo as 2 maniere wat jy dit kan doen. En ek glo, jy is nie net van toepassing op universiteite, ons fokus baie na daarop, ons fokus is maar op daarop verraad. Maar ek glo is op werksplekke ook van toepassing. En ek glo daar's 'n direkte manier wat jy iemand kan benader. Daar's 'n indirekte manier wat jy iemand kan benader om so iets te doen. Okay. So, kom ons begin met die direkte manier. Okay? So die direkte manier om iemand te benader oor Christendom, Christendom, oor hulle geloof, dis challenging, nee. Ek dink is vir meeste van ons is dalk 'n bietjie buite ons comfort zone. Okay, maar kom ons check dit jou. Kom ons sê, byvoorbeeld, dat jy met iemand kan gaan praat wat op pad klas toe is. Iemand kan gaan praat wat, as jy nou by jou werk is, op pad ergens anders is. Net uit die blou uit. Hoe doen ons dit? Wat taktiek gebruik ons? En ek dink dis belangrik, die taktiek. En ek dink die beste ou om te gaan kyk vir die taktiek is die ou wat ek en hy, die meeste van ons die almal sien kan. Die meeste lief. Is Jesus net. Yes. So Jesus in Johannes 4, julle almal ken hierdie storie. Johannes 4, van vers 11, ek dink hy gaan met die kant doen. Dis die storie van die Samaritaanse vrou. So, ek wil julle mooi na die storie kyk. Okay? Jesus gaan na 'n waterput. Wat doen hy heel eers? Dan sit my vra, kan hy water drink? So Jesus se taktiek met hierdie vrou is nie om haar te bombardeer met Bible bashing en te sê, ja, dis wat jy doen is verkeerd en Christen is reg en nee, glad. In feite, hy noem niks oor geloof. Net waar het gevaar? So die taktiek dan is om goeie vrae te vra. So Jesus het geweet waartoe hy gaan met ek soek water. Maar sy dog is 'n eenvoudige vraag. En so as jy met iemand gaan praat, moet jy 'n vraag hê, so 'n taktiese vraag. En met dit kan jy verder gaan. As jy verder lees, sien jy dat Jesus toevallig gevra het, weet, soek jy die water van die eeuwige, bron van die. En toe begin sy te klik, hoor jy gaan nie meer die water en die waterput. Jy gaan iets heeltemal anders. Cool ding is, die vrou was nie Jood, daar staan spesifiek, sy was 'n Samaritaan. Okay? Jode en Samaritane, hulle kom nie ooreen, sê die haar vriendin. Presies. En in Suid-Afrika is daar ook mense wat nie ooreen kom. So ek dink Jesus is reg die perfekte voorbeeld van wie jy dit doen. Okay, so kom ons gaan 'n stapie verder. Kom ons sê, Dylan, ek sien 'n ou, hy is op pad klas, hy is volgende klas, ek het so 'n halfuur breek, so ek het tyd om te queue, okay? En so wat ek tipies sal doen, is om die ou of girl te benader, en te vra, hey, hoorie, kan ek saam met jou klas toe staan? Moenie vir hulle vra,
kan ek saam met jou kar toe stap. Nou is bly nog ons in Afrika. Dis goeie. Doen nie dit. Okay. So jy vra, kan ek saam met jou klas toe stap? Hulle kan sê ja, of hulle kan sê nee. Dis weer eenvoudig. Okay, kom ons sê hulle sê ja, en jy kan saam stap. Hier kom die volgende taktiese vraag. Nou moet jy 'n vraag vra, sodat jy 'n wêreldsiening kan kry. Want jy het nie baie tyd. In die klas daar op die draai. As jy op site is, gaan jy lekker lank loop. As jy op Noord Campus is jy nou al by die klas. Okay, so timing is alles. Jesus sê timing van sy vraag was on point. Okay, so jy moet begin deur te sê iets in die lyn van ek kan ek jou 'n vraag vra. Okay, ek het gewonder. Dink jy ons is gemaak? Of dink jy ons het net bestaan? Ons is mense, jou aard. Of jy kan vra, hey, random vraag. Dink jy ons is moeite doen? Dink jy, al die goed is random, eventually gaan jy dood en teken jy reg, so ja. Dis 'n baie tipe vraag, dat jy vra om iemand so wêreldsiening te kry, in 'n baie kort tydperk. Dan gaan jy natuurlik verder moet gaan. Want hulle gaan antwoord. Okay, so, hulle kan byvoorbeeld sê soos nee, glo nie, ons is gemaak. Dan gaan hy jou noemlik vraag stel, waarin jy, of jy gaan jou opinie kan gee. En dit is waar jy dan 'n bietjie begin basboek. Onthou, met 'n baie kort tydperk. Jou doel is nie om die persoon tot bekering te bring voor hy by die klas kom. Okay? Dit sal great wees. Gaan nie vir hulle lieg. Dit sal regtig great wees. Maar jou doel is om die persoon te nooi vir 'n koffie of vir 'n mini live. Nou hierdie live groep praat nie van Woensdae aand soos wat ons doen. Ek praat van op campus live groeps. Ek praat van hy ons klas begin 'n bietjie laat. Kom ons kom voor mekaar en lees iets. By 'n bietjie stop dit. Eenvoudig. Lekker informeel. Lekker informeel. Jy hoef nie eens 'n live groep te doen nie. Hulle dink jy drink net koffie en dis by. Daar's dit. So, dis die direkte manier wat jy mense kan approach. Ek weet dit is moeilik, maar as jy dit een keer draai, het gaan nie meer conference bou en meer conference bou. Jy kan altyd kom chat, ek het al so nog 2 keer met iemand gaan chat over en ons kan 'n bietjie meer experience deel, maar ek dink vir tyd, kom ons gaan oor na die indirekte manier om 'n live te bou. Okay, meer die benadering tot mense. Wat dink jy van die direkte manier? Voor ons moet verder. Ek hou daarvan, dit is baie in your face, dit is baie challenging. Ek dink persoonlik hou ons nie regtig as mense daarvan om met 'n random persoon te praat nie. Maar Jesus het dit gedoen. En ek dink jy kom uit jou comfort zone net as jy dit doen. En die persoon gaan nie byt nie. Hulle mag jy nie byt nie. Die ergste wat kan gebeur is hy kan dalk nie saamstem nie, maar hulle gaan ek dink dit is wat jy om te verloor. Ja. Jy het niks om te verloor. Hierdie persoon het alles om te gain. So kom nie. Ek stem saam, en ek dink mense vandag wil gehoor word in elk geval. Almal is reg om hulle opinie te gee oor iets. En so jy wat hulle vra, is vir hulle geleentheid. En dit kan iemand wees wat toegestuur also op 'n bankie. Jy hoef nie noodwendig iemand te wees wat klas toe loop of as jy by die werk is op pad as 'n volgende stasie is. So jy hoor net sy opinie en jy deel jou argumenteer nie. Ja, Jy deel net die exchange opinies. presies. So kom ons gaan oor na die indirekte. Hierdie is iets wat ek dink almal van julle kan doen, almal van ons. Dit is 'n bietjie meer tydsaam. Okay, so hierdie proses moet jy geduldig wees. Good patience, okay? Jy geduld. As ons steeds taktieke, ons baie taktieke. Ons kyk na dieselfde storie. Okay? Ons steeds 'n taktiese vraag wat Jesus vra. Tot vir sy disippels. Hulle het langsaam ontstaan. Vra hy gereeld taktiese vraag. Vir wat dink jy mense? So dat die indirekte manier is jy verhoudings bou in jou klas. Jy moet iemand hê met wie jy kan praat oor. Dit is een persoon. En met daai persoon kan jy dan 'n verhouding bou. Jy kan bietjie begin chat. So, ek van ons vat na 3 episode 3, en ons vat na 3 plekke in 'n verhouding. Okay, so ons gaan kyk na so 3 tot 4 maande wat jy na die persoon ken.
gaan ons net nou nader aan 'n jaar en so 'n jaar en 'n half wat jy nou saam met die persoon in 'n klas is. Bietjie praktiese goed. En ek en hulle nie gaan vir hulle act. Is julle reg? Ons gaan dit act sodat dit prakties is vir julle. Hier is letterlik goed wat ons kan gaan doen. Okay, so onthou, geduldproses, vat tyd, kort verhouding mee. Want hulle, kom ek skep vir jou 'n scenario, as jy reg? Ek reg. Okay. Ek ken jou nou so 3-4 maande. Ons is in dieselfde klas. En gaan jy dalk so 'n taktiese vraag vra, soos wat Jesus gevra het. Okay. Dis 'n maandagooggend, ek sien jou vir die eerste keer. Okay, is jy reg? Ek's reg. Cool. Hey Dylan, Hey Damian. hoe is jy nou weer? Dit was lekker geweest so. Bietjie seker geweest, saam met my hond gaan stap. En nog chill, muis gekry. Ja, net muis gekyk. Lekker. So, wat se movies is dit? Ek het weer die Avengers wil gekyk. Jy weet. Ja. Weet jy of jy weet wat gebeur nie? Dit is geen spoiler. Asseblief. Geen spoilers. Nou nou weer was dit geweest. Ja, ek het nog ons 'n lekker naweek gehad. So Vrydag het ons lekker gebraai met vriende. Ons was laat besig. So ek het lekker laat geslaap Saterdag. Maar ek moet sê die highlights van my naweek was definitief gisteraand. Wat is strand gebeur? So sonder ander is ons kerkdiens en gisteraand het hulle gepraat oor vergifnis. En ek het regtig my lewe nodig gehad om 'n paar mense te vergewe en dit was ja, maar ek voel net so lig, jy weet, ek het geleer dat Jesus jou vergewe vir al die sonde, sonder jy enigiets hoef te doen. En dat vergifnis vir jou baie diere open. So dit was regtig 'n lekker naweek. So julle kan sien is baie eenvoudig. As een voorbeeld, ons kan heel aan die sien met klomp voorbeelde. Jy kan ewen na 'n live groep aan hulle vra hoe was jou aand gister. Jy vra saggies 'n vraag sodat jy 'n respons kan kry en jy klaar antwoord vir daai respons. Okay. Onthou, so dis die 3 tot 6 maande gelede. Of 3 tot 5. Okay. Nou, waar jy meestal weet waar jy staan in 'n verhouding met 'n persoon. En Dylan, is jy reg vir scenario 2? Okay. So ek ken jy nou al amper 'n jaar. Ons het die jaar nou amper deur gesien, saam in dieselfde kursus, op klas. So mekaar, so dit is elke dag. Groeptake kom aan, ek en jy. En ons het nou net 'n baie lang dag gehad. Dis so 4:45 is altyd op pad kar. Is jy reg? Ja, dis toe. Dylan, dis ou. Dit was 'n lang dag. En ek hoor nie, Rutherford klasse net nie opbou. Lang man kan net praat. Maar net duister. En slaap. Gelukkig het ons môre 'n latere klas. So ek het gedink om môre so 'n klein bietjie later slaap, omdat dit nodig. Maar so ek het ons klas begin 8:30. So ek het gedink ek gaan dalk so 8:30 of kwart voor 9 hier by Campus wees. En ek wil net maar 'n bietjie stil tyd hê. En ek gewonder of jy nie jou ongemaklik te maak nie, maar wonder of jy nie myself wil join. Ek sal ons tot stiek vir koffie, kan sê. As jy uit koffie kry, dan is ek. Ons het dit. Dit is net om Ek weet dit is baie daunting om so 'n vraag te vra. Maar as jy dit net doen, jy weet nie waar die persoon gaan nie. Jy stel jouself in 'n posisie waar jy môreoggend saam met die ou jong gaan bid, nadat jy dalk 'n eenvoudige Bybelvers gelees het. En dit is gewoonlik in 'n tyd van gebed waar mense oopmaak. So ek vir hulle vra, waarvoor kan ek vir jou bid? Tot mense wat nie gelowig is en weet dat jy bid vir ernstige goed. En so is dit 'n manier binne wat hulle reg oopmaak teenoor jou. En hierdie kan dalk 'n weeklikse ding wees. Ek sê nie, jy moet dit vasmaak elke donderdag of elke Vrydag. Dink jy dat ons toetse universiteit is maar jy pas uit. Nee, dis hoe dit daar gaan. Maar as ons dit op 'n weeklikse of 'n 2 weeklikse basis kan doen, saam so 'n persoon, dink ek gaan jy gemeenskap vorm. Kry nog 'n ou by in die live.
En so kan dit aangaan. Jy kan verder gaan met daai life en jy kan die campus begin vat. Is jy reg vir scenario 3? Is dit scenario 3? Okay, so voor scenario 4 kom scenario 3. Ons gaan hom nie uitdek, maar ek gedink julle kan dalk hierdie doen, dit is bietjie praktischer. So ons almal het groot take, groot toetse, goed wat jy moet aanpak. Jy werk is ook groot projekte, waar jy baie geld kan verloor, baie geld kan maak. Universiteit, jaartake, groot take, groeptake. So dan praktiese voorbeeld vir jou verduidelik is. Laas jaar het ons 'n massive taak gehad en ek praat van massive. Soos jy praat elke naweek net oor daai taak. Dis hoe dit is. En as jy niks doen nie, dan werk jy aan daai taak. Met die eerste meeting was 'n groeptaak, dit was 4 mense. En met die eerste meeting was ons by een van die mense se huis en ek vra toe net, ek gevoel geestelike gemaak. En ek vra toe net aan julle, hierdie taak is redelik belangrik vir my. Mense wat gewoonlik CV sien, ek vra hom wat jy kan doen in die taak, ook almal weet van die taak. En so ek wil hoor of dit okay is of ons dalk net gou kan bid vir ons verder, net aan die gewone gebed. En almal sit op die tafel en ons sê jy daarmee. So okay, ons wacht ons op. En ek bid. Na die tyd het elke liewe een van my dankie gesê. So as ons bold genoeg is, en om te sê, hey, kan ek vir ons bid? Een sin, hey, kan ek vir ons bid? Of as ons weet, môre is 'n massive toets. Ek sê, hey, ek gaan môre so halfuur vroeg wees om te bid vir die toets, wil jy met jou? Iets in daai lyn, so dit is verskriklik prakties. Nou wil ek jou voorstel aan scenario 4. Nou scenario 4 is redelik complicated. So hier, ek stel voor so 'n jaar en 'n half saam met 'n persoon en jy en die persoon moet baie gemaklik wees met mekaar. So het al baie idees gedeel en check gereeld. So, Ek is nou die ou wat jou lank ken. Jy is nou die ou wat my lank ken, anders is nou. So, kom ons kyk vir die scenario. Ek en jy is by die voetrak. En is lunch, ons het 'n hele uur, is rustig, sonnetjie is lekker, net te warm. En ek wil 'n bietjie meer uitvind oor jou wêreld sien. Okay, is jy reg? So, Dylan, ek wil 'n bietjie hierdie vir jou vra, nie vir wat regtig hoe om dit te doen nie. En ek gaan dit net sê. Dink jy ons is gemaak? Of dink jy soos ons is nie nog al of iets het gebeur het oor ons nie? Ek dink ons baie mense wat daai vraag vra, en almal vra daai vraag nie. Ek weet, iewers gesien op YouTube dat Elon Musk vir ons is in 'n simulation. Maak nie my heeltemal sin nie, ek voel nie asof ek in 'n komputer is nie. So ek moet nog gaan net my sin maak. Weet, volgens sciences sê die evolusie het ons dit nie gebring. Okay. Big Bang. Let's say explode, sterre, vorm, aarde, eventually, nie is ons. Weet, snel van nou as mense sê, jy het altyd gekom nie. Maar het maak sin dat goed verbeter het met tyd en met foute wat mense gevind het eventually verbeter en slimmer geword en waar ons vandag is. Okay. Net Ja. En so dink jy soos ons het 'n spesifieke doel by jou aard, dink jy elke persoon het 'n, wat die Engelse mense sê, purpose? As jy leef sonder 'n doel dan, is dit seker maar hopelose lewe. Ek weet nie, almal seker maar hulle eie doel wat hulle moet vind. Ek dink vir my moet almal geluk najag. En net soek wat jou gelukkig maak. Ek dink dit kan nie dalk jou doel vind as jy happiness wil. Maak sin. En soos reg of verkeerd, hoe besluit jy of iets reg is of verkeerd is? Dus wat is jou reference point?
Die vraag nie, maar Maar dat komt nog wel uit. as ek nou net dink, hoe ek dit bedryf verkeerd is, ek dink seker hoe ek groot gemaak is, my ouers het my goeie mens groot gemaak, sal ek hoop, dink, ek voel soos 'n goeie mens. En daar's die wet, wat vir jou sê, jy moet soos niemand doodmaak nie in ons land en mag jy steel nie. Nou daar's 'n wet in elke land, wat sê jy verhoed om verkeerde dinge te doen. Ek glo almal, dit was seker groot gemaak en nou weet jy wat reg en verkeerd is daardeur en nie voel. Gut feeling sê, Ja. nie dit doen. Verkeerd. So jy glo die hoofdrywers is pas as jou ouers, aan hulle vertrou en dan die wet. Van die land, ja. Ja. Okay. Jy mag daar ook nie is. Dis net dat. So as ons nou doodgaan as dink jy as enigiets na die dood, dink jy is spiritual? Nog wel slapelose nagte as ek daaraan dink. Weet waar ek eendag gaan wees nie. Wat gebeur na die dood? Bly nie daar nie. Die graf moet vergaan, dit van daar. Dit sal seker nice is om te dink daar's iets na dit, maar weet jy wat dit is? Soos jy daar kan agterkom, dink ek ook baie nie goed. Nou duidelik in my geval. En ek het net maar gedink, soos, dink aan jou siening wat sê dat jou ouers gee vir reg en verkeerd. Sien nou, jy word in 'n moslim land groot en jou ouers leer jou, dis reg om mense dood te maak vir geloof. Soos dis reg om 'n lewe te vat vir wat jy dink is reg. Soos ek weet nie, ek dink jy ons kan so leef, soos ek sien van waar jy kom, maar dink jy nie daar is een waarheid wat absoluut is vir ons almal. Want ons almal in die wêreld kan volg. Dit sal meer sin maak. Ek sê al van nou, as iemand vir my sê, hy is reg om my gesin dood te maak nie. Maar dis hulle wet. Mag dit nie. Maar as julle wêreld soos vrede saam kan leef. Saam kan stem dat dit verkeerd is om mense dood te maak. Saam een waarheid te glo wat reg en verkeerd is, sal dit nice wees. Ja, ek stem saam. Ek glo dat ons is wel gemaak, soos ek glo as 'n groter krag, 'n being, ons gemaak het. En ek glo dat alles wat gemaak word gemaak met 'n doel. So ons is gemaak met 'n spesifieke doel. En die God waarna ek glo dat ons gemaak word, is 'n God van liefde, want dit is 'n drie-enige God. So dit beteken soos, jy kry God, Seun en Heilige Gees. So dan is 3 man is een, weer is confused. Maar daar's 'n verhouding tussen hulle. En nog voor ons bestaan het, was daai verhouding daar. Daar was liefde tussen daai 3. En ons is gemaak as gevolg van 'n oorvloed van daai liefde. So, net die feit dat ek hier sit en jy hier sit, is as gevolg van 'n oorvloed van liefde tussen God, Jesus en die Heilige Gees. En so ek glo, ons is gemaak deur liefde, vir liefde. In ander woorde, die oorvloedige liefde het ons gemaak, en ons is gemaak om mekaar lief te hê. Want ons is gemaak in die Skepper se beeld. En dis wat hulle doen. Hulle het mekaar lief. So, ja, ek dink, dis wat ek daarvan is. Okay. So, julle kan agterkom, hierdie is klein bietjie meer diep en baie tipe gesprekke en baie daarvan. Maar die hoofdoel hierso is nie om vir jou vriend of klasmaat te wys dat hy verkeerd is. Glad. Ons taktiek. Julle kon sien dat ek gaan luister het na al die vrae. Ek het opvolgvrae gevra oor wat hy gesê het, sodat hy kan sien ek luister. As jy met iemand praat en vra hulle vrae, luister. Moenie terwyl hulle antwoord, nog 'n antwoord in jou kop kry.
om te sê, ek nou is verkeerd van dit werk. Dis hoe jy luister na. Hy moet sy idee kan express, hy moet sy wêreldsiening vir my kan wys, sodat ek myne teensyne kan kontras, en hy kan sien self wat die beter is. Ek los hom op 'n plek waar hy self kan besluit. Forceer hom nie in 'n plek nie. Okay. En dan sal ek afeindig met, ons praat gewoonlik hieroor by ons live course. Sal lekker wees as jy dalk net kom, dis niks weird nie, jy het niks weird te doen nie. Sal net lekker wees om jy daar te hê, dis weer vir die vraag. En daar het jy iemand op live course. Of by jou werk laat, daar, en kom daar toe. So allemaal van hulle hier is. Ja. So dis die indirekte en die direkte manier. Hoe ek glo, ons kan verhouding bou met mense, ons kan vraag, ons kan interaktief groei, groups, familiegroepe, geestelike groepe, noem het wat jy wil, noem het niks, noem net by mekaar koms, stig 'n WhatsApp groep, dan weet jy dis sorry, stig 'n WhatsApp groep, en ek bedoel soos ek sê, kom een keer 'n week, een keer 2 weke met mekaar, en chat. Te veel formeel te wees, jy hoef nie hierdie te lei nie, jy kan 'n algemene groep wees, wat jy stel. Dit lyk net regtig as ons die goed doen. Kan jy nie, ek nie gou aan wat sy implikasie dit kan doen. Los jou gedagtes wat sê, ja, dis moeilik, ek kan nie, ons het agter, Ek sal dit werk. Imagine Voor 10 jaar. Die campus is al 'n hele ander plek wees. sal jy nou Jy kan 'n ander plek wees. Jy begin in universiteit en dan gaan jy oor dan jy sommer dit begin met die werk op. Presies. En dit is huge. Dit is huge. Ek dink dit is hoe God se plan vir ons lewe nou 'n realiteit raak. Nou ek weet soos almal ons nie sien hulle self nie as 'n groep leier. Maar jy weet leier dit. Jy kan letterlik met 'n algemene gesprek voer met mense. En die idee om saam te kom is erg maar gemeenskap te bou. Sodat jy sien wat so ek sien, dat is jou die mense wat en so dit kan bou. Mekaar kan so liefde toon vir mense. Ek dink so. Dit gaan werk. Ek dink ook so. Ons het dit gedink hierdie klink bietjie onmoontlik. Maar dit is Ons het 2 voorbeelde van dit wat ons klaar gebeur het. ja. Ek meen, ek wil net vir julle share dat die mense uit hulle eie mond uitkom. Klaar, let ons die eerste voorbeeld deel. Dit was die meer indirekte manier wat jy gedoen het, die langtermynproses. Net kon share. Ja. Hallo allemaal, ek het 3 jaar terug begin swat en niemand geken nie en so begin ek vriende word met ou se naam is Enden. En ons het live buddies ook geraak, ons het saam gery universiteit toe. En so baie tyd soms aan deur en baie gesprekke met mekaar gekom en ek het uitgevind hy is nie 'n Christen nie. Hy glo nie in God nie. Hy glo dat daar 'n God is, maar hy sê soos hy wil nie tyd aan spandeer en self besluit nie. Hy voel dis eintlik 'n mors van tyd. So dis sy opinie en van die begin af toe ons daar gesprek gehad het oor wat sy standpunt oor geloof en my standpunt oor geloof, kry eintlik het my gevra, jy het al geweet van die begin af, ek het nogal redelik baie daar gepraat. So jy het dadelik geweet as jy met my gepraat het. So toe sê hy ook vir my, if you're going to try and convert me, you can just as well stop now, you're not going to get it right. So van die begin af het ek 'n bietjie klaar gesien, daar's hesitation, maar ons het baie saam gery en gesels. En baie van die gesprekke wat ons gehad het in die kar het gegaan oor geloof. My kerk en Christendom is my lewe, soos ek praat baie daaroor. En baie keer die gesprekke was nie lekker nie. Die gesprekke was soms regtig baie lelik aanvallend teenoor my. En in daai gesprekke het ek regtig net, soos as jy met iemand praat en jy weet jy praat met hulle, jy sê iets terug, maar niks gebeur nie. Soos dis amper asof jy teen 'n muur praat, so ek het vinnig geleer. As enigiets soos dit begin, het ek net begin bid. En baie keer soos, ek kyk dan nie vir hom nie, soos ek bid net die hele tyd. Maar ek luister nog steeds wat hy te sê het, want dit is nog steeds, dit is nie lekker nie, maar dan weet ek daarom 'n bietjie waar sy standpunt is.
Maar dit was daarom nie altyd sleg nie. Soms was dit regtig baie goed. Soms het hy vir my interessante vrae gevra en selfs deur dit, al was dit nie 'n slegte gedeelte nie, het ek die hele tyd gebid. Soos ek het gesê, Heilige Gees, ek weet die tipe mens wat hy is iemand wat feite soek, hy is iemand wat bewyse soek. So allerlei antwoorde wat ek wil gee vir sy vrae, wil ek nie net 'n wishy-washy iets wil gee nie, want soos een keer te probeer ek vir hom geloof verduidelik. Hoe verduidelik jy vir iemand geloof? Soos, dis net, dit was baie challenging, maar dit was baie lekker. En na die begin van eerste jaar, ek was by vroukonferensie. Toe begin ek elke liewe oggend, en ek het actually nou toe ek 'n bietjie dink aan my testimony te dink ek het elke liewe oggend as ek gery het, ons gewerk het, is ek op hom toe gery, en dan het ons of met my kar of met sy kar universiteit toe gery. En dan elke oggend het eintlik soos nie in 'n slegte patroon geraak nie, maar as ek gery het ek altyd so my hand op my stoel gesit waarop hy sal sit as ons in my kar ry, en wat dan die hele tyd gedoen, en dan het ek gebid vir die stoel waarop hy sal sit. Soos gebid vir dat as hy in die kar klim, dat hy regtig iets anders sal voel, soos dat hy regtig alle gesprekke wat in die kar gaan gebeur, dat dit regtig holy sal wees, en selfs dit wat buite gebeur. En ek het regtig nog as gevoel, dit was regtig baie cool, soos as ek dan daar aangekom het, maak nie saak wat sy baie is nie, soms as in die kar geklim het, kon ek al klaar geweet het, hier kom gesprekke waarvan ek die gaan hou nie, maar dit het regtig soos gebed, het so powerful geword in my lewe, maar dit het ook vir my die geleentheid gegee om interessante gesprekke met hom te begin voer. Hy het later aan gesê, soos sy gedrag het begin verander uit op 'n vloek, want nie dat ek ooit enigiets so gesê het, ek het nooit gesê soos ek hou nie van mense as vloek nie, maar hy het outomaties op 'n vloek uit, en hy het selfs vir my gesê, soos klaar, hy voel te sleg om my te vloek, want hy voel, dis nie reg nie. En soos om sy vriende, sy woordeskat het al klaar begin verander, en hy word nogals redelik soms 'n bietjie van 'n ander mens, as hy om sy vriende raak, en dit was regtig amazing om te sien in die vrae wat ek begin vra, soos hy het geweet, ek het sel op Woensdae en gebed op Vrydag, en hy het vir my gevra, soos hoe was dit, was al baie mense, so daar was slegte gesprekke, en dit het aangehou tot die einde, maar daar was goeie gesprekke, en daar was gesprekke waar die Heilige Gees heeltemal oorgeneem het, wat amazing was, waar ek regtig soos kon share, en soos Damian gesê het, nou soos, jy moet net luister wat ek gesê het, en nie vir hom sê, soos wat ek doen is verkeerd, soos nee, is nou verkeerd nie, en hy het dit regtig baie waardeer, want hy het gesê, daar is so baie mense, wat sê hulle is Christene, en dan kom hulle en dan sê hulle, jy doen die verkeerd, maar dan as hy na hulle kyk, dan soos, hulle is nie regtig veel anders, so dit was vir my een regtig amazing experience, ek het so gegroei, ek het geleer om die hele tyd te bid, so, ja, maar ek sal dit vir niks verruil nie, en ek het baie keer deur die loop daarvan, het ek vir my ma gesê, soos, ek wil regtig net nie môre vir hom sien nie, ek wil nie saam hom ry nie, ek wil net nie, en dan sy het baie vir my gesê, en hierdie storie was vir my baie, soos, regtig gestiek, sy het gesê, in die pad van 'n Christen, van 'n persoon om bekeer te word, gaan jy deur fases, jy gaan deur die saadjie plant, die wortels skiet en die vrugte pluk. En mense wat die persoon beïnvloed, is net in sekere fases betrokke. So ek is nie noodwendig in die fase waar hy gaan vrug pluk nie. So as ek gaan moet wag, dat ek moet sien dat hy nou sê hy is 'n Christen, mag ek dalk nie demotivated word as ek dit nie sien nie. Maar dit beteken nie wat ek doen en wat ek sê is nie iets belangrik nie. Want die gesprek wat ons gehad het was diep, en die goed wat ek vir hom gesê het was regtig nie baie keer nie my eie woorde nie. So die Heilige Gees is definitief betrokke. Maar net omdat ek die vrug sien, beteken dit nie, dit gaan net weg. So dit was amazing. As jy ooit vriende word met so iemand, moenie afgeskrik word nie. Gebed is powerful, glo my. En bid die hele tyd in jou kop, of saggies, of hardop. Ja, en dit was cool, want soos, as ons saam geëet het, het hy ook elke keer, sonder dat ek gevra het, het hy vir my gesê, soos op die klaar, dan wil jy vir ons bid, voordat ons eet. So, dit was regtig amazing om te sien hoe klein goedjies klaar begin het. So, ek kan nog nie die volle vrug sien nie, maar dit was een snaakje. Awesome, baie dankie. Ek dink dis nogals cool,
te sien sy gedragspatrone verander het, net met jy wat met hom gesels het, en ek meen, as ek net terugdink, vriende beïnvloed eintlik wie jy eendag word, en hoe jy 'n invloed in sy lewe het, hoe hy stap vir stap verander, so jy sien dalk nie nou die vrug, soos jy sê, maar jy weet, hierdie saad geplant, dis daar, dit is al swaar. Ek dink dit is 'n baie special journey, en ek onthou dit as 'n heerlike strand, maar ek is baie so dit deurgesien. So, ons het nog een testimony en dan nog 'n laaste video, ek wil wys. Tian, sal jy so lank voor te kom vir ons, Tian het voor 'n testimony. Ja, waar hy die direkte approach gebruik het om met mense te praat oor God. So, kyk hoe cool is hy. Dis hy. Ja. Okay, so ek het ook eintlik op die oomblik so 'n paar ouens in die klas, soos 2 ouens, like wat ek ook so in die direkte manier taal en in verhouding bou op die oomblik. Ek wag nog vir die dag dat ek hulle kan vra, weet, voor die aarde skep of wat seker goed, maar ek bid dat ek net alleen met hulle kry, maar dit gebeur, jy weet, dit is altyd op my eie of ek weet nie waar hulle is nie. Maar ja, die storie wat hy met van praat is eintlik nogal spyt dat nie verder gegaan het. Ek weet hulle my sê as my testimony gee oor dit, dus ek sê, maar ons nog nie veel gedoen nie. Maar die beginstadium is daar sal ek sê, ek weet eendag het ek en Dylan soms met mekaar kom, wat ek met charger by hom vergeet of weet jy wat nie, en ons is by 1-2 gebou, 1-2-3 vir bome gaan sit, maar op pad so te vroeg en jy weet, iets geestelik wat ek weet nie moet nou gebeur. En ons sit onder die bome en ons praat, en ek sê vir Dylan, luister net gou wat hulle mense sê. En hulle soos, ek weet hulle noem iets van Christenskap en dan breek die hele groep hulle lag regtig en ek soos, is dit ateïste of lag hulle vir Christenskap? Is dit al Christene wat net nie weet wat Christenskap is nie? Ek en dan sit en contemplate, hy dink vas dit ateïste. Ek sê wag, dalk is dit net Christene wat ek weet nie. En ek sê vir ons nie eens wat iets doen, maar met die hoop dat hy actually leiding vat het. En ek begin met dis Dylan, hy kan dit doen. Dis jou idee. Ja, dis ek dit okay, maar ek wil dit eintlik doen, want hy sê vir my ek wil dit doen. En sê Ek is saam met jou. ja, hy saam met my staan agter my, en nou moet ek dra. Dis nie so. Ja, okay. Maar eventually kom ons by en jy weet ons vra net is ja, ons ek weet ek begin dan we overheard what you speaking about en ons begin die conversation so en vra waar gaan dit en toe langs so rekord, toe kom dit actually af op 'n ou wat praat oor sy lektor wat ateïs is en soos grappe maak van Christen. Toe lag hulle eintlik net vir die lektor. Maar soos hoe mense so vinnig gedink het nee wat is ateïste, ek moet hulle nou gaan uitskel. Maar eintlik toe gaan ons uit met die punt om dit net uit te vind meer oor wat aangaan. En toe kom dit actually uit die ene was die jeugpastoor op Oos-London gewees. So dit was die jeugpastoor, né? Dit was 'n small group leader. Hy was een van 'n Christelike leier, wat ek onthou. Small group leader. Maar dis moeilik om by hulle uit te kom en hy het die vervoer en al sulke goed nie, maar ja, ons hoop om nog in hierdie semester, ek dink vanaand is actually 'n goeie aand net om ons die vlam weer aan die gang te kry om mense weer te sê okay, jy moet actually probeer. Ja, dis maar dit. Dankie. Direkte approach en jy sien nie altyd noodwendig nie direkte approach die vrug ook nie. Maar ek wil ook met aansluit sê ek het nog kontak gehou met die ou. Hy het probeer om vanaand te kom, maar hy kon ongelukkig nie. Maar ons gaan nou volgende week definitief sien. Ja. So ons gaan nog met hom chat. Dis 'n journey Ongoing. so die testimony is nog nie klaar nie. Dis wat ek net sê, dis ongoing. Ek wil hê hierdie moet julle inspireer. Nou 'n video wys nou van ook 'n direkte approach. Julle kan hierdie alles se video's kan kyk op YouTube, dis Living Waters Ministry of University, dan gaan nou wys. Die ou is briljant in die direkte approach. As julle meer wil weet. Okay, so So you're an atheist? Yes, sir. Why? You seem like a very intelligent guy. You're reading a very thick book over there. And so you obviously think about things. What would make you an atheist? Well, there's a lot of different things, but I think probably one of the biggest things is I don't like how the world is today at all. And because of that, I believe that a God wouldn't let his world end up like this. So therefore he is either evil or impotent, or
doesn't exist. You think there's anything else? Any other alternative? No. If you're on a plane and you're looking at how wonderfully the plane is made, it's one of those state-of-the-art, just come out. You know, it's got Wi-Fi, everyone's got their own computer, TV, and you say, boy, Boeing did a great job with this plane. And suddenly it goes into a free fall, like a mile free fall. People are screaming, they're hitting the roof, there's blood everywhere, people die. And you look at the horror scene in front of you and say, this is terrible. Nobody made this plane. That's illogical. It's better to say, something went wrong, rather than nobody made the plane. To say, this world is horrible, therefore there's no God, is a very strange leap to make. It's very illogical. So an atheist is someone who believes the scientific impossibility that nothing created everything. Not that it was made from nothing, but the nothing itself was the primary source that created everything. And what Christians say is the genius of the hand of God can be seen in dogs, and in the blueness of the sky, and in fruits and birds, the human eye, butterflies, trees. All these things are signs of his genius, because we don't know how to make a grain of sand from nothing. And one of the reasons we deny the existence of God is the same reason a thief doesn't want to find a policeman, because of his guilt. And we know that we think of God, we think of moral responsibility and guilt and doing things wrong, and it makes us feel uncomfortable. Does that make sense? Yeah, it makes a little sense, yeah. We're going to move away from your intellect to your conscience just for a minute, okay? So hang in there with me. Do you think you're a good person? No. So you've lied and stolen? I have before, yeah. Yeah, I have. Have you ever used God's name in vain? Yes, I have. Now, Jesus said if you look at a woman and lust for her, you commit adultery with her in your heart. Have you ever done that? No. Have you looked at pornography in your life? Yes. Okay, that's looking with lust. So, Alex, I'm not judging you, but by your own admission, you've told me that you're a lying thief, a blasphemer, and an adulterer at heart, and that's only 4 of the 10 commandments. If God judges you by those commandments on Judgment Day, you're going to be innocent or guilty? Guilty. Heaven or hell? Hell. Now, does that concern you? Think before you answer, because I'm gonna ask you why. Does it concern you that if you died today, you'd end up in hell? Yes, it does. Christianity, biblical Christianity, says there's nothing you can do to save yourself. It's all God's mercy. It's the mercy of the judge. 2,000 years ago, God became a human being, Jesus of Nazareth, who suffered and died on the cross to take the punishment for the sin of the world. The Bible says he was bruised for our iniquities. When he was on the cross, he was paying the fine for the law that you and I broke. We broke the moral law, the 10 commandments. Jesus paid the fine. On the cross, he cried out, "It is finished." In other words, the debt has been paid. If you're in court, even though you're guilty, if someone pays the fine, the judge can let you go. You can say, Alex is guilty, but someone's paid his fine, he's out of here. Well, God can commute your death sentence. He can let you go. He can dismiss your court case because of the death and resurrection of Jesus Christ. Please think about this, Alex. Think about this is where you're going to spend eternity. And don't throw out the baby with the bathwater. Don't say, oh yeah, there's all this hypocrisy and terrible things in the world, therefore I'm not getting right with God. No. Call upon the name of the Lord. Trust in Jesus, and you've got God's promise. You'll pass from death to life. Does it make sense what I'm saying? Yes, sir. Yeah. So have you ever had an argument with your wife, and it's like there's a wall between the two of you? Okay. And you lose that sort of friendship and intimacy, and one of you says, honey, I'm so sorry, and she says, so am I, and suddenly there's reconciliation because there's genuine sorrow. Well, there's a barrier between you and your God, the one that gave you life, and if you come to him in contrition and say, God, I'm really sorry for my lusting and using your name as a cuss word and lying and stealing, God, please forgive me, that immediately gets the ear of God. And because of what Jesus did on the cross, you can have reconciliation with the God that gave you life. You can come to know him. So the Bible says today, if you hear his voice, don't harden your heart. So yeah, I know you're going to think about what we talked about today. Oh yes, sir. Yeah. I think about like religion all the time, and if there is a God, and the God that you believe in or anybody believes in, I think about that stuff a lot. And I believe that God's hand is upon you. I prayed for you before we met, and I believe that God wants you today to get right with him. Would you be embarrassed if I prayed with you? That's fine.
Father, I pray for Alex. I thank you for Our YouTube channel has over 50 million views. Help us to continue to make our videos available at no cost, advertising free, by partnering with us. See livingwaters.com/partner for details. Thank you. Dis net jy jouself met jouself stem. Ek dink dit is regtig maklik, straightforward. Met een persoon te gaan praat, man. En net uit liefdeheid te praat. Gaan nie argumenteer nie. Praat uit liefdeheid. Sagte. Ek kan reisen. Normaal dit vraag. Maar ek dink dat moet ek hier. Maar so antwoord op daardie vraag. Dis net so. En ons op die einde van ek wil julle aanmoedig om die tipe goed te doen. Ons gaan nou die boek dalk eers so dink. So ek wil vra vir wie hierdie boodskap iets beteken, wie inspireer dit om uit te gaan en iets daaromtrent te doen. Actually iemand te approach, om te praat, soos 'n grow group, small group begin. Sê jy aan te steek. Dewel, dis eerste. Die boek is vir jou, man het eers sy hand opsteek. Ek hoop die boek help jou. Doen ek glo dit sal. Ek gaan antwoord op jou vraag gee dalk en mense wat jou gaan vra. So, dis ook 'n baie cool boek as jy dit wil gaan koop. Welkom boeke, Compact Guide to World Religions. Ek het een van die hoofstukke gelees, die Islam. En ons actually praktiese guides, vrae en antwoorde wat jy vir die mense kan gee oor die geloof. Hulle kontrasteer Mohammed teen Jesus. Dit is 'n briljante boek, jy kan hom gaan koop by Koenboek as jy wil. Daar het ons 'n gelukkige wenner van 'n CD. En dit is ons het voor tyd besluit, die soonste persoon ons gaan vra wat comment of like. En Adrian, was jy het jouself personeel gekend. Dadelijk. So julle, in afsluiting het vandaag veel dankie sê, dat julle gekom het. Weer eens op Pieter, dit was 'n cool venue, julle kan lekker sag sit, julle hoef nie, soos met die vorige trippelgees, buite sit, koue stoele. So, baie dankie dat julle gekom het. En ek sien uit vir die volgende een, daar gaan heel moontlik nog een van hierdie wees hierdie jaar. So, ons ook in dalk weer hier te hou. Dan is daar 'n klomp ander groot goed wat gebeur by Genesis. Hierdie Vrydag is daar weer City Rise. So ons gaan bid. Ons check nog weer, maar ons sal met julle kommunikeer. Ons sal met julle kommunikeer daaroor waar ons het gaan doen en hoe ons het gaan doen. En ons het ook, ons sprake onlangs van, ons gaan weer begin deel aan die uitreik aan die einde van die jaar willen. So as julle bietjie meer betrokke wil raak, en julle begin chat met ons. En vroeg begin praat, en as hulle moet spyk. Yes.